The SA Music Show with Thabiso Kambule on Jacaranda FM. In die ateljee vandag, ons gas. Haar naam is Sasha. Sy is oulik. Dis so lekker om jou te ontmoet, man. Toe ek jou nou daar onder kom haal en jou oë strike my so. Dankie, Tabs. En ek sê, you're what a beautiful person, inside and out. Aw. Welcome to Jacaranda FM. Dankie, dis lekker om hier te kuier. Lekker, ja, man. Man. Kyk hier natuurlik, as I should, het ek nou 'n bietjie huiswerkies van jou gaan doen. Sjoe. Ja, Dis 'n moeilikheid. Dit voel of ek ingeroep word kantoor toe. Dis wanneer laas ek huiswerk gehoor het. We're going to start it off actually right there. You basically grew up in Pretoria and you had this thing that you did on weekends. En dit het my so teruggevat na my dae toe ek nog jonk was, reg? You went and you hired some DVDs. Ja. And you watched DVDs during weekends. Wat was jou gunsteling tema geweest wanneer dit kom by goedjies om te kyk? So daar was definitief nie 'n gunsteling tema nie, maar 'n gunsteling movie. En daai movie was Aquamarine. Ek weet nie wat dit was van daai movie nie, maar as ons daar by daai DVD shop ingestap het, het my ma vir ons altyd gesê, "Okay, ek en my sussie kan elkeen een kies." Dan kies ons dieselfde een en dit was 'n wen-wen vir ons albei, want ons albei wou daai movie gekyk het. En dit was elke liewe keer het ons Aquamarine gekies. Dit was soos, as ek nou aan daai movie dink, is dit soos, "Oh, dis 'n childhood memory." Man, no, it's heavy childhood memories for me, want ek weet we would have also, ons het so 15 km uit die dorp uit gebly. En my dad het ook dieselfde vir my gedoen en dan het ons dit gehuur en dan natuurlik, as ons randomly weer terug in die dorp is, moet daai goed nou teruggaan natuurlik. And then there was like this hole at the door that you used to basically push Ja, wat it. jy kan ingooi. 100%. Oh, ek onthou dit nou. Oh my word. 100%. So it literally took me back there. Oh, En nou die wil ek vir jou good dae. vra though, why would you then go the music route and not necessarily a movie route or be an actor or anything like that? Dis 'n baie goeie vraag, want daar is 'n gedeelte van my wat ook absolutely love om voor die skerm te wees en stories te vertel, maar ek dink my liefde vir stories vertel was net nog regdeur deur my hele lewe en ek dink dit is hoekom ek van die movies gehou het om dit te kyk, want dan leer ken jy nuwe stories. 100%. Maar die musiek was dalk maar net vir my 'n beter manier om daai storie wat ek het te express. So dit is hoekom ek toe nou daai roete gekies het en nie noodwendig die film en die series roete nie, maar die musiekroete, want dit was soos, ah, ek voel ek kan net my hart makliker oordra in daardie roete. Man, I love it. I love it. Ingee is jou song se naam. Ons gaan nou-nou 'n bietjie daaroor chat. Sasha's with us in the Jacaranda FM building. I also found out that she has a love for these type of shoes, right? Your Doc Martens. Oh, ja, ek is actually baie skaam dat ek hulle nie vandag aan het nie. Ek voel ek dra hulle so somer, winter, elke liewe dag van die week dan dra ek my Doc Martens. Ja. Why those shoes? Kyk, ek het nou in 'n skoen ingekom hier. So ek gaan nou nie vir die bemarking hierso gee nie, maar die skoen het baie gaatjies. If you know what shoe I'm talking about, right? En ek het vir myself gesê, I'll never ever, I'll never buy this shoe. I'll never wear this shoe. Ag, jene, toe my het jy. Kinders dit begin dra en nou dra ek dit ook, ja. En hulle is gemaklik. Ja, super sien. gemaklik. Super. Why that shoe? I must ask you because it's one of ek het 'n ou man wat nou hierso inkom, Obani Simon. I love ook haar shoes. Hoekom daai skoene? Ek dink ek hou baie daarvan om bietjie anders aan te trek en myself ook te express in my kleredrag. So ek's 'n fashion lover ook. Maar ek dink wat ek hou van Doc Martens is een, dit vat jare om hulle uit te loop. So die skoen raak regtig persoonlik aan jou. Dit raak jou voet se skoen. En dan ook, soos, ek love net die style daarvan. Jy kan dit dra met 'n skirt, jy kan dit dra met 'n jean, jy kan dit dra met letterlik enigiets. Wel, ek voel ek kan. Ek weet nie of mens moet nie, maar ek voel ek dra dit met enigiets. So ek voel net soos, dit is regtig vir my 'n very versatile shoe. Hy's gemaklik. Ek hoef nie te dink aan, "Jesus, wat gaan ek nou aantrek saam met hom nie." It just flows. Die fashion kant, jy het dit nou genoem. Ja. Tell us about that side. So dit is eintlik ook my voltydse werk. Ek is die brand manager van 100%. Gracie en ek dink wat ek love van fashion is really pushing fashion boundaries, want ek dink ons lewe in 'n tyd wat mense vir jou sê wat jy mag dra, wat jy nie mag dra nie, of hoe om jouself te present in fashion, en ek love dit om nou weer net soos ander kant toe te gaan met dit, maar ook net gemaklik te wees in wat jy dra, want ek voel soos wat jy dra reflect. jou persoonlikheid. Ek stem. As ek 'n doom and gloom day het, dan voel ek ek dra 'n bietjie meer swart en ek wil bietjie meer wegshine van die attention af en ek wil bietjie inblend. Maar as ek nou weer soos 'n happy dag het en is 'n dag wat lekker is, dan dra ek vrolike klere en ek voel dis wat ek love van fashion, is dit equip jou om jouself te kan express. Wat sal jy van my fashion sense sê? Wag, ek gaan net gou hierso opstaan vir jou. Wel, jy dra my favourite kleur geel, so jy's al klaar so 5 by 10, maar die on. res kan ek nie sien onder die tafel nie. I've got a little bit of fashion sense. Ek het vir die heel eerste keer wide legs hierdie naweek gedra. I had to fit in with the cool kids en ek moet sê I kind of liked it, maar ek voel ek is 'n bietjie te oud vir dit. Nee, jy's nooit te oud daarvoor nie. Ag, dankie. Nee, sien. Ag, man, jy Daai weet- moet jy uit jou kop uit kry. Sasha, bly net hier so asseblief. You are so good for my ego. Ek sal. The SA Music Show with Tabiso Kambule on Jacaranda FM. Jasmine Thompson, Jacaranda FM, home of more music you love. Tabiso's my name, with you all the way till 6. This is the SA Music Show 2.0 en die Jacaranda FM gebou en ons gas vandag is Sasha. Ons gaan nou net 'n bietjie chat oor haar song Ingee and before we get there, Sash, jy het die, can I say you had the privilege and the honor of actually meeting, can I say your hero? En as ek so maak, Ek sal 'n bietjie emosioneel raak hier binne, hoor. Wie is die? So dit is Cam. Cam Country. Dit is my favorite, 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 ek wil sê songwriter en musikant. Maar nog altyd my liefde vir haar musiek was, ja, dit is so lank en so diep al deel van my journey. En toe laas jaar by Cape Town Country Festival het ons die voorreg gehad om vir 'n klomp van die internasionale country artists sulke cool one of a kind bespoke denim jackets te maak, waarvan Cam toe nou een van hulle was. En ek het aanvanklik gedink, okay, ek gaan net vir Riandi die baadjies gee en sy gaan dan dit aan hulle oorhandig. En sy het 'n manier gekry om my ook backstage te kry. Man. Nou staan jy daar backstage van Cape Town Country Festival. Jy het hierdie droom in jou hart om musiek te maak, so dit was absolutely net, ag, breathtaking. En toe het ek die voorreg gehad om die baadjie vir haar self te oorhandig en sy het hom uitgehaal en op die agterkant van die baadjie het ek 'n mot embellish. So ek het hom gehand beadwork en sy sê toe soos 'n mot is haar confirmation dat sy's op die regte tyd op die regte plek in haar lewe en ons kon toe net soos 'n conversation daar gehad het. Maar ek moet sê, story. Ek het bietjie so starstruck gevoel as ek nou terugdink, as ek soos, joh, ek kon soveel meer gesê het, maar ek was so in awe van hierdie persoon wie se musiek ek my hele lewe lank al luister, staan nou voor my en sy's so down to earth en sy's so net soos dit wat sy in haar musiek kommunikeer is wie sy is as mens ook en dit was my regtig lekker om te sien. Wow, man. Yo, you painted that picture for me so beautifully. Thank you. You used the word there, bespoke. I love it. It's such an expensive word. Dis hy, nou weet ek ek doen dit reg. Maar ek wil gou by jou uitvind, when it comes to meeting your hero, would you say, because some people are like, maybe it's not a good idea to meet your hero. Would you actually say that you had a very good experience at meeting your hero? Ja, definitief. En dit breek my hart dat mense sê soos "Don't meet your hero", want vir my was dit soos dit was die beste oomblik van my lewe. Ek dink in daai presiese oomblik net voordat ek haar ontmoet het, toe ek haar gesien het op stage en hoe sy perform en hoe sy die mense kry om met haar te engage en na die tyd die baadjie vir haar oorhandig, was ek soos, "Joh, die wie jy is op stage en die wie jy is van die stage af is soos dieselfde mens." Obviously gaan jy in 'n performance in, want jy moet nou mense kry om na jou te luister en saam met jou te engage. Maar hoe sy net connect one on one, sy kyk jou in die oë en sy kyk jou raak. Dit was vir my soos die wonderlikste experience. So ek wens regtig dat elke persoon wat hulle hero ontmoet, dit kan voel, want dit het my so inspire. Wow, man. So you're gifted there, and I love what you said, right? And I think it's a moment for me to give to you. I know that you love going to a certain restaurant with your mom and your sister, and you guys spend a whole lot of time there, and dit is net so plain and simple as it is. Nou, ek het 'n paar vriende en dit is ook vriende van die stasie. Ek het hulle opgebel en ek het vir hulle gesê, "Hey guys, ons moet hierdie plan maak." Ek het vir Arno gesê, "Arno, ons moet hierdie plan maak. Kan ons asseblief vir Sash, haar ma en suster 'n voucher gee om hulle self te gaan geniet by die local Spur?" Oh, Dad. En Arno het vir my gesê, "Let's do this." So Aw. Spur. Kiowa, dit is die ene in Centurion, het 'n geskenkbewys vir julle gegee om dit te gaan doen. Maar dis nie waar dit eindig nie. Kyk, this is like the gift that keeps on giving. Oh my word. Ons gaan aan met hierdie, reg. Ek het nou jou song gemention, so as die luisteraar nou baie goed geluister het, sal hulle weet wat jou song se naam is. En ek gaan nou die WhatsApp lyn oopmaak and I'm going to give you the opportunity when we come back to mention who it is that won. So to the listener, 084 850 0942. That is the number to use, right? Let me know what Sasha's song is. Ek het dit nou nog gemention, ek het dit oor en oor gemention. So let me know what Sasha's song is. The name is going to go into a randomizer and then she will come back and let us know who it is. En dan gaan jy ook 'n geskenkbewys kry. Liefste of liefste luisteraar. Jy gaan ook dan enetjie kry. En Sash, yes, you get to go with your mom, with your sister to Spur and enjoy yourself. Dis vir my baie special. Dis Ja, regtig vir vir my my baie baie ook. special dat julle Dankie. so baie tyd spandeer en net ja, just be so plain and simple, jy weet. En lekker Spur. Ja, net dit. Net dit. Ja, en dit was regtig soos ons het ons kinderdae ook groot geword in 'n Spur. Dit was die bederf vir ons huisgesin. As ons gaan Spur toe, want hulle het gewoonlik sulke buffets ook gehad waar jy kan opskep. Oh, en ons het net so baie tyd daar spandeer dat nou dat ek en my sussie albei groot is, dis nog steeds dis 'n home vir Come ons. Dit on. bring net daai homey gevoel. So ag julle, dankie baie. Dit gaan nou 'n groot bederf wees. It's a groot plesier. Jacaranda FM, more music that you love coming up in the form of Taylor Swift net hierna. The SA Music Show on Jacaranda FM. Oh, I love it, the laughs in studio. Ek wens daar's net 'n paar goedjies wat 'n mens kon deel, maar mens kan nie. Jacaranda FM, more music you love. Daar is ander gesiggies ook hier so saam met ons in die ateljee, Dion D en saam met 'n beautiful vroutjie. Hallo julle. Hi. How goes? How goes? Met Janie Bay daar so in die agtergrond wat ek sê hi. Dis Rent a Crowd. Ag man, I'm loving it. I'm loving this Rent a Crowd. Bring hulle weer saam, asseblief. Ek sal. Excellent stuff. Sash, vertel vir ons asseblief van jou song just before we do the giveaway. Tell us about your song. So ingee is, jof, dis moeilik om in 'n paar woorde te sit, maar vir my is dit regtig daai release van ons almal het 'n habit of 'n persoon of iets in ons lewe wat ons gee soveel energie vir dit en ons kry nie noodwendig dit terug nie, en baie van ons het hierdie narratief in ons kop wat ons glo, okay, as ek net aanhou gee en aanhou gee en aanhou gee, eventually sal goeders verander. En wat ek met hierdie liedjie half probeer kommunikeer het eersins aan myself en dan aan ander mense is, dis okay om die pen te vat en 'n ander storie te skryf. 'n Storie te skryf waar jy goed aandag en energie gee wat vir jou actually dit teruggee ook. En baie van ons weet nie noodwendig hoe om dit te doen nie, maar om net die pen te vat en te besef ek kan hierdie doen, is al klaar die eerste stap. What did you have to rewrite? Die vrees van nie goed genoeg wees nie en om myself terug te hou om hierdie droom te pursue. Man, I couldn't agree with you more. There's a whole lot of stuff that I've let go of because I was scared. I was scared what people say. I was scared what's going to be of my future and just taking that leap of faith. Sê ek net vir myself, flip, Taps, hoekom was jy bang? Exactly. Dit is Hoekom aan die was einde jy van die bang? dag is mens soos, vir wat was ek so bang gewees? 100%. Dit is okay as ek nie goed genoeg is nie. Dis okay. Not everyone is going to like me, en op die einde van die dag, as jy dit doen vir jouself, ek doen dit vir daai 5-jarige Sashi wat gaan, Come you know what? on. You did that. You did that. En dit is eintlik al wat saak maak. Wie ook al wat dink daarvan of wie ook al wat te sê het daarvan, dit aan die einde van die dag maak glad nie saak nie. Man. Ja. Lekker. So that is definitely out of the way that your song's name is Ingee. Ek het 'n hele paar WhatsApp boodskappe hierso gekry. The randomizer has chosen a name. I've given you the name. Please give us the name of the person who also won a voucher from Kiowa, the Spur in Centurion. Let us know who it is. So die volgende persoon, maak reg vir jou steak. Hey! Dit is B Bianca Jordaan. Yay! Oh man, julle moet dit geniet. Ek is so jaloers. Ek kan nou doen met 'n steak. Jy kan ons maar kom join, Ag, hoor. dankie. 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 Yes, ek het so geskimp daar. Ek het Ja nee, jy is nie, hoor. Jy kyk vir my met sulke leë oogies, sulke hongermagie. So cruel wees om nee te sê. Sash, we're going to play your song as a breakaway track. It will be at about 4:20. But before we let you go, please let us know where we can get you on social media. So ek is op Instagram, Facebook en TikTok onder Story of Sash. Oh, yeah. Oh, what a fitting name. What a fitting name indeed. Dankie dat jy kom kuier het. Kom kuier asseblief weer as jy nuwe musiekies maak. Ek sal. Dankie vir die geleentheid. Dit was lekker om saam met jou te kuier, Tabs. Dankie. Baie baie dankie. Ek geniet jou ongelooflik baie. Baie dankie. Ons kuier gou weer. Yes. This is Jacaranda FM, home of more music you love. En gepraat van more music you love, James Blunt op pad en die Droomsindroom. The SA Music Show on Jacaranda FM.